Amen. Amen, lieve luisteraar. Ons kyk weer na die goeie nuus, die blye boodskap, dit wat gekom het in die Nuwe Testament. Ons weet dat die voorwaardes van die Nuwe Testament is 100% verskillend as die van die Ou Testament. So, ons moet duidelik sien dat in die Ou Testament het jy deur die wet gelewe, in die Nuwe Testament is jy onder die genade. So Romeine 6 vers 14 sê, sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. 'n Hemelsbreë verskil. So, dit is so belangrik om te sien hoe hierdie realiteite werk. Nou, net om dit 'n bietjie toe te lig, lees ek vir ons uit Galasiërs 2 vers 16. Hy sê, terwyl ons weet dat die mens nie geregverdig word uit die werke van die wet nie. Jy word glad nie geregverdig deur enig van jou bydrae, deur enige werke van die wet nie, maar alleen deur die geloof van Jesus Christus. Selfs ons wat in Christus Jesus geglo het, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof van Jesus Christus en nie uit die werke van die wet nie, omdat uit die werke van die wet geen vlees geregverdig sal word nie. Dit is baie duidelik dat jy kan op geen manier jou regverdigheid voor God verdien nie. Dit is alleen genade, dit wat jy van hom ontvang het. Maar nou is dit baie belangrik dat die mens moet sien dat hy moet eers tot die geloof kom. En geloof is nie om te glo wat jou denominasie sê nie, of jou kerk sê nie. Geloof is dit wat die skrifte beskryf. En dit is so belangrik om daardie aspek duidelik te sien, dat die regverdige in die Nuwe Testament sal nou net deur geloof lewe. Jy sal net dit sien wat God aan die kruis vir jou vermag het, en dit alleen sal vir jou waarde inhou as jy dit kan glo, as jy dit werklik kan onder die knie kry. So, luister na Galasiërs 3 vers 22. Hy sê, maar die skrif het alles ingesluit onder sonde, sodat die belofte van geloof van Jesus Christus aan die gelowiges gegee kon word. Vers 23. Voordat geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat openbaar sou word. Geloof is 'n openbaring wat jy van God moet ontvang. Jy kan nie glo wat jy wil nie. Jy kan nie na skriffies kyk en enkele skriffies vir jouself toeëien en dit begin glo nie. Nee, dis 'n geloof wat jy moet aanvaar. Jy moet tot die openbaring van geloof kom. Dit wat God geglo het, toe hy sy seun na die kruis van Golgotha gestuur het. Nou, dit is baie radikaal. Ons weet byvoorbeeld dat Hebreërs 10 vers 14 sê deur een offer wat God gebring het, daar aan die kruis, deur een offer wat hy gebring het, het hy vir altyd vervolmaak, die wat hy geheilig het. Vers 9 en 10 praat hy van die wat hy geheilig het. Hy sê deur sy eie wil, het hy die mens geheilig. Net eenmaal vers 10. Deur daai wil is ons geheilig. Met ander woorde, dit wat hy verdien het aan die kruis, die word jou eiendomsreg. En dit is so belangrik dat ons daardie geloofsopenbaring kan ontvang. Want as jy dit nie ontvang nie, as jy nie daardie geloofsopenbaring, die oortuiging ontvang van dit wat aan die kruis gebeur het nie, sal jy altyd in veroordeling staan.
Want hierdie groot God het jou kom verwyder uit 'n koninkryk van duisternis en jou oorgeplaas na 'n koninkryk van die lig, koninkryk van kennis, koninkryk van dit wat aan die kruis gebeur het. Dit is so belangrik dat jy tot hierdie openbaring sal kom, die openbaring van geloof. Nee, dis nie enige geloof. Dis nie geloof in 'n skrifgie hier en 'n skrifgie daar nie. Dis die geloof, oortuiging van dit wat God bereik het aan die kruis, toe hy sy seun aan die kruis gegee het. Romeine 5 sê, terwyl ons nog goddeloos was, toe skenk hy sy enige gebore seun, om ons uit daardie toestand uit te neem en ons oor te plaas in die koninkryk van sy geregtigheid, om sy geregtigheid aan ons te skenk. Nou, dit is baie belangrik as jy dan sien, dat alles wat God aan die kruis verdien het deur Jesus Christus, is beloftes. Alles was beloftes. En nou sê hy in 2 Korintiërs 1 vers 20, hy sê dit maak nie saak hoeveel beloftes van God daar ook is nie. In Christus het hulle almal vervulling gekry. Al daardie beloftes is nou ja en amen in Christus. En dan brei hy uit daarop. Hy sê dis nie 'n ja en 'n nee evangelie nie. Dis net 'n ja en amen evangelie in Christus. In Christus het al die beloftes vir jou 'n werklikheid geword. Jy moet dit net aanvaar sodat jy dit kan ervaar. So dit is so belangrik om tot die openbaring van geloof te kom en dan te begin navors en in te kyk in die Nuwe Testament. Wat het God alles bereik deur Jesus Christus? Dit is so belangrik. Ons weet dat die openbaring is so groot. Luister net hoe beskryf hy dit in Romeine 5 van vers 1 af. Hy sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, omdat ons uit die geloof geregverdig is. Jy ontvang net jou regverdigheid deur geloof, op geen ander manier nie. Jy kan nie betaal daarvoor nie, jy kan nie bely daarvoor nie, jy kan niks doen daarvoor nie. Alleen geloof in dit wat Jesus Christus gedoen het, bring jou in daardie oortuiging van die geloof waarin jy nou staan. Hy sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede met God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot die genade waarin ons staan. Die toegang tot genade alleenlik deur geloof. As jy nie genade ontdek en dit vir jouself toeëien nie, dan het jy dit nooit nie. Dit is nie 'n kopkennis nie, dis 'n openbaring. Jy moet tot die openbaring van geloof kom, jy moet tot die openbaring van geregtigheid kom, jy moet tot die openbaring van genade kom, absoluut dit wat aan die kruis gebeur het. Ek lees weer vers 2, hy sê, deur wie ons ook deur die geloof toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Daardie volle heerlikheid wat God vir jou beloof het, al die beloftes na die kruisiging, word jou eiendomsreg as jy dit vir jou kan toeëien. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukking, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk. Alles werk mee ten goeie vir hulle wat God liefhet. So, as jy deur verdrukking gaan, dit werk vir jou net lydsaamheid mee, 'n goedheid, 'n eienskap wat vir jou goud werd is. Vers 4, en die lydsaamheid beproefdheid hoop, en die hoop is skaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Kan jy nou sien hoe radikaal dit is, dat God
sy Heilige Gees as 'n belofte beloof het, selfs van die vroegte tyd af. En hier kom hy in die Nuwe Testament en hy skenk jou die geloof tot hierdie genade waarin jy nou staan, sodat jy kan glo in die liefde wat hy in jou hart kom uitstort het. Dit is nie iets wat jy deur die gevoel kan ondervind nie. Dit is alles deur die geloof, deur te glo dit wat God vir jou beloof het, dat hy sy liefde in jou hart uitgestort het. En soos jy dan gemeenskap met hom het, en hom absoluut begin dank en eer en verheerlik vir die groot genade waarin jy staan, vir die groot liefde wat nou in jou hart ontwaak het, eintlik sy eie liefde wat hy in jou hart uitgestort het. Nou ons weet dat God het net een liefde en dit is die agape liefde, die volmaakte liefde, liefde wat nooit kan verander nie. Die het hy in jou hart uitgestort. Dis daarom wat die skrif sê in Hebreërs 13 vers 5, julle gedagte moet vry wees van gierigheid. Wees tevrede met wat julle het, want hy wat gesê het, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. En dan gaan hy verder, dan begin hy vir jou sê dat hy sal met jou wees tot aan die volëinding van die wêreld. En dan beskryf hy homself, hy sê God is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Met ander woorde, hy gaan nooit verander nie. Hy bly in die volle heerlikheid waarin hy is, sodat jy absoluut in 'n sekerheid kan wees deur sy beloftes, dat daar geen vertwyfeling in jou hart ooit kan opkom. Hoe meer jy die beloftes naspeur en dit toeëien vir jouself, hoe meer sal jy sien hoe dat hierdie heerlikheid vir jou 'n groot werklikheid word en hoe jy nie daarna uitsien om eendag sal jy heilig wees, eendag sonder sonde, eendag vry wees. Nee. Die oomblik wat jy gelowig word, die oomblik wat jy glo, wat hierdie groot God deur sy verdienste verdien het, ontvang jy die volmaaktheid. Dit is waarvoor hy gekom het. Ek herhaal dit weer, is Hebreërs 10 vers 14. Hy sê deur een offer wat God gebring het hy vir altyd vervolmaak. Meer volmaak as wat jy is as jy gelowig is, kan jy nie wees nie, want jy staan in God se verdienste en nie in jou eie nie. Dit is so belangrik, mense, dat ons wegbeweeg van die ou godsdiens af, wat ons vir soveel jare in 'n tronk gehou het onder die wet en ons nooit tot 'n vryheid kon kom nie. Hy beskryf hierdie vryheid ook op 'n baie meer intensiewe manier in Hebreërs 6. Hy sê daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Jy moet nie by daardie kinderstories bly nie. Gaan na die volmaaktheid, gaan na die kennis toe. Begin van die prediking aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondamente te lê van bekering, uit dooie werke en geloof in God. Dis baie basies. Jy moet wegkom daarvandaan. Jy moet nou by die realiteit kom, dit wat God verdien het aan die kruis. Van die leer van die doop en van die handoplegging en van die opstanding van die dode en van die ewige oordeel. Dat ons wegkom daarvandaan en na die volheid voortgaan. Dit wat God vir ons kom doen het in Jesus Christus. Dit is so belangrik. Ek lees net vir ons verder hier in Romeine 5 en ek wil hê u moet dit duidelik nou verstaan en sien. Want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterf. Hy het nie gekom vir mense wat toegewyd of wat hulle bekeer het of wat na hom gesoek het nie. Nee, hy het gekom vir die wat goddeloos is. En
Hy het in daardie toestand sy seun laat sterf vir ons, om deur sy verdienste vir ons regverdigheid te verkry. Vers 7 sê, want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterf, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog nie moet hê om te sterf. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was, ons totaal verlore, toe dryf sy liefde om sy seun te skenk, sodat ons deur hom gered kan word. Veel meer sal ons nou, dat ons geregverdig is. Hoe het ons nou skielik geregverdig geraak? Alleen deur sy dood en opstanding. Deur dit wat hy vir ons gedoen het, het ons nou 'n geregverdigheid ontvang. En daardie regverdiging moet jy nou vir jouself toeëien. Want soos jy enige realiteit toeëien, begin dit 'n werklikheid in jou binneste word en begin dit uit jou gees uit vrugte dra en jy begin verstom staan om te sien hoe dat daardie vrugte jou hele lewe verander sonder dat jy enige vinger verroer het om by te dra, maar net deur te aanvaar dit wat hierdie groot God vir jou gedoen het. Luister na vers 9. Hy sê veel meer sal ons dan nou, dat ons geregverdig is. Jy sien, dis God se uitspraak. Dis nie iets wat ek en jy oor kan debatteer nie. Dis God se uitspraak. En hy is oortuig dat dit wat hy bereik het aan die kruis, het ons geregverdig. En nou dat ons geregverdig is deur sy bloed, deur hom gered sal word van die toorn, sal ons nooit in die toorn van God beland nie, want hy het ons geregverdig, van die ewige toorn gered. Kan jy dink die grootheid van hierdie evangelie? Deur een offer wat God gebring het, red hy die wêreld van die toorn van God, om nou in die guns van God te wees en die geregtigheid van God vir hulle beskikbaar te stel, sodat elkeen wat glo nie verlore sal gaan nie, maar hierdie geregtigheid kan ontvang. So alle beloftes van God is beloftes en jy moet dit aanvaar, anders het jy dit nie, anders sal jy dit nooit ervaar nie. So dit is so belangrik om te weet dat as jy 'n gelowige is, glo jy nie meer aan jou eie dade en jou eie werke en hoe heilig en hoe goed jy is nie. Nee, jy glo aan dit wat God sê jy is. As hy sê hy het jou geheilig, dan aanvaar jy sy heiligheid. As hy sê jy is geregverdig, aanvaar jy sy regverdigheid. As hy sê jy is verlos, dan aanvaar jy dat jy verlos is van sonde vir tyd en ewigheid. En jy staan in daardie kennis. Dit is die geloof waartoe jy moet kom. Dit is die openbaring van geloof. As jy nie hierdie openbaring van geloof het nie, jy kan nie glo wat enigiemand vir jou vertel nie. Jy kan nie glo wat enige versie in die Bybel, net een enkel versie. Jy moet die konteks van die Bybel volg en sien wat het in die Nuwe Testament aan die kruis van Golgotha gebeur. Anders het jy groot probleme as jy nie kom tot die openbaring van geregtigheid, tot die openbaring van genade, die genade waarin jy staan. Nie jou eie verdienste nie, nie wetsonderhouding nie, alleen deur geloof in Jesus Christus wat ons so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun gegee het om vir ons te sterf terwyl ons nog sondaars was. Dit is so wonderlik, mense, om na hierdie realiteit te kyk en alleen daarin te staan en te weet dat die dood het geen impak meer op ons nie, want ons het tot die lewe van God gekom. Luister net na Romeine 5 vers 14. Hy sê,
Tog het die dood geheers van Adam tot op Moses, ook oor hulle wat nie gesondig het, in die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Maar dit is met die misdaad nie soos met die genadegawe nie, want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van die een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword, en nie soos deur die een wat gesondig het, is die gawe nie, want die oordeel was uit die een tot veroordeling. Maar die genadegawe is uit baie misdade tot die vryspraak. Uit baie misdade tot die vryspraak. Dit maak nie saak hoe sondig jy was nie, maar toe hierdie God kom om jou vry te spreek aan die kruis van Golgotha, toe is jy vry vir tyd en ewigheid. In Johannes 8 vers 32-36, ken die waarheid en die waarheid sal jou vry maak. Wat is die waarheid? Dit wat in Christus Jesus gebeur het. Daar is geen ander waarheid nie. Hy het gekom om die waarheid te wees en hy het gekom om 'n ewige volmaakte werksverrigting te verrig. En nou sê die skrif, ken die waarheid en die waarheid sal jou vry maak. En dan die 36ste vers, as Jesus jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Nou is die vraag, het jy al inbeweeg in hierdie vryheid? Het jy al die openbaring van geregtigheid? Het jy al die openbaring van geloof gekry? Dat jy nie meer staan op u geloof nie, maar op God se geloof. Dit wat hy bereik het in Jesus Christus. Dit is so 'n groot waarde vir u en my. Moenie dat ons dit ooit mis nie, want dit kan die ewigheid vir u bepaal. Prys sy groot naam. Amen.